Die ineenstorting van African Bank of Able, soos sy moedermaatskappy bekend staan, het 'n kettingreaksie van negatiewe nuus ontlok. Suid-Afrikaanse kliënte is senuweeagtig. Met die nuus van die bedanking van sy hoof en dat sy verliesmakende meubelgroep Ellerines om sakeredding aansoek doen, het die aandeleprys binne 'n paar dae van sowat R7 na 31 sent geval. Ook hulle eie meubelverkopers gehad het, het hulle natuurlik probeer om meer meubels te verkoop deur maklike lenings te gee, maar die lenings het gefou. En op jou einde het hulle 6 miljard verlede jaar nodig gehad om te oorleef, om hierdie goed te dek, die lenings wat vrot gegaan het, en hierdie jaar het hulle weer amper 8 miljard nodig gehad. Die verhandeling in die aandeel is opgeskort, maar nie voor die Reservebank die Sondag ingegryp het en 'n reddingsplan vir Able aangekondig het nie. 'n Kurator is aangestel en die bank is in twee verdeel. 'n Goeie bank met die plan om dit te laat voortbestaan en dan die slegte bank waar die baie swak lenings is. Nie sê daarna dripsgewys beleggers bereik. Dit al geldmaakfondse en effekte trust ook skade gelei het en geld is van individue se rekeninge wat hy sonder waarskuwing onttrek. Ek is effens kwaad vir die geldmaakfondse in die sin dat ek dink hulle los te veel vir die Reservebank, maar ek verstaan ook, jy kan nie oornag net die geld wegvat nie, en ek is seker van hulle het van die geld weggevat, maar ek dink die meerderheid van hulle was waarskynlik aan die slaap. Na al die gebeure het die kredietgraderingsagentskap Moody's boonop die groot banke se graderings verlaag. Beleggers het geld verloor, maar bankkliënte kan gerus wees dat hulle deposito's veilig is. Kenners is het eens dat Suid-Afrika se finansiële stelsel en die ander banke baie gesond is. Dat African Bank se geval nie 'n risiko vir die res van die stelsel inhou nie.